Wys. Wag. Ek het hierso gesien hoe lief die Here vir ons is. En dit laat my dink aan hoe hy ons oppas en altyd vir ons omgee. Maar nou maak ek hulle bang. Hulle gaan wegkom. Ek kan nie sien daar. Daar's twee klein eendjies. Hulle bly hier op die dam. Daar ver. Hulle weet dat die dam hulle sal oppas, dat hulle altyd sal veilig wees as hulle hier so bly. Hier's vir hulle kos, hier's vir hulle blyplek, hier's vir hulle wegkruipplek en hulle is veilig hierso. En net so as ons weet ons bly by die Here, pas hy ons op. Hy beskerm ons, nes hy die voeltjies oppas. En ons lees dit in Matteus waar Jesus vir hulle sê, kyk die mossies in die bome. Kyk hoe mooi pas ek hulle op. Hulle het altyd kos om te eet. Nou vir wat worry julle? Julle hoef nie te worry nie. Ek sal julle oppas. Ek sal julle veilig hou. En dis cool om te weet. So elke keer as jy 'n voeltjie sien, kan jy onthou, Jesus is lief vir ons. En daai liefde, né? Ons praat van sy genade. Dis die woord wat ons gebruik om te sê dis soos sy babbel wat ons toevou, waarbinne hy ons beskerm, wat hy ons die ewige lewe gee en hy help ons om vir altyd by hom te bly. Hy het Jesus gestuur om seker te maak dat ons met hom vir hom kan lief wees en dat hy vir ons lief is, om vir ons te wys, kyk hoe lief is ek vir julle, ek gaan vir julle alles gee. Ek gaan vir julle my seën gee. Dis eintlik so amazing. Elke keer as ons die voëls sien, elke keer as ons natuur sien, dan kan ons onthou, God is verskriklik lief vir ons. En dit is sy genade wat ons lewe vol maak en belangrik maak.